Goeienaand. Hi. Hoe gaan dit met jou, Justine? Alright. En met jou? Alright, Lulu, Here, ek is bly om vir jou te sien. Hoe ken sy my naam? Ja, Jags. Hoe meen jy dit nou, Lulu? Hoe ken sy my naam? Lulu, Huh? hoe kan jy vir my vra? Hoe ken ek jou naam? Hoe ken sy my naam? Ek ken nou nie vir jou nie. Nou, asseblief, moet nou nie vir my nou kak vra nie. Jy gaan my nou baie kwaad maak. Nie sy my nie vir my jas maak nie, wat? Why vir my, Lulu? Ek wil Wat? weet, wanneer gaan sy vir my betaal? Sien, sy was hier by my laat 3 weke terug vir hoender. Hy het 5 sakke hoender op jou naam gehad. Ek wil weet wanneer gaan sy my betaal? Sien, sy is mos 'n naai, hy kan sy eie naai se hoender betaal. Hoe meen jy Hoender? dat nou? Sy sê ek vir die hoenderie. Ek gaan nou weer vleis uit my yskas uit haal. Sy sê dat se hoender. Lulu, Nou kom vra sy nie maar hom daar sy Lulu, hoender se nou. geld nie. Maar hy het dit dan op jou naam gevat, Lulu. Hy sê met hom en al. Wat se hoender? Sy moet nou lekker vir jou malou nou. Lulu, die man. Hy moet nou vir jou befok op Lulu, sy. Lulu, Lulu, moenie vir my skel nie. Ek was hier, ek het nie vir jou geskel nie. Ja, maar moet nog Was nie hier my in die huis kak vir praat wie? nie. Sien, sy was hier in die huis vir 5 sakke hoender op jou naam het dit gevat en ek wil weet wanneer gaan ek my geld kry. Moenie vir my. Hoekom praat jy nie vir hom sien wanneer hy vir jou gaan betaal nie? Hoekom praat jy vir my? Ek jou poes het hoender gevriet, ja. Sy kan my so piel wat aan haar hand vriet, sy sê. Wat Lulu, se ek soek my hoender? geld. Moet jy vir jou steek gevriet hou nie, nou ek soek Ek my hou my sterk gevriet aan my poes se sterk gevriet. Sy sê maar hoender betaal ek nie. Lulu, Lulu, Nee, gaan Lulu se poes. Lulu se poes. Hoe Nee, kyk gaan jy betaal. in elk geval? Moet jy vir my, Lulu, moet jy vir my, moet jy vir Nee, my sy is Rob. Sy is Rob. Ek is Rob, maar sy vriet my hoender. En sy Sy is betaal. das. Ons vanaand lekker gevriet, nie jou nice Ek hoenderie. praat van hy 3 weke terug wat hulle hoender kon haal die by ons in die huikin. Sy is das 3 weke terug toe lekker op die beach. Ja, maar sy het op die beach gelê, maar het die hoender op jou naam kon haal hier. Luister, Lulu man. Sy, hey, kyk jy moenie met my kak praat nie. Moenie nie met my moerse kak praat nie. Sy moet nie my poes Wat sy nou ek nou aan toe kon na julle. Luister nou by my. Sy luister nou by my. Lulu, Lulu, wat sy, ek moet die aflyn maak. Wat sê ek moet die aflyn maak vir jou. Sy kan mos die toe kom, dan sê ek is bang.